Genade vir julle en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Amen. Jeremia 8 dan, dit is een redelike lang gedeelte, jy moet maar mooi probeer volg, as jy dan nie self die Bybel voor jy het nie. Ek gaan lees tot by hoofstuk 9 vers 1. Jy moet vir hulle sê, so sê die Here, sal iemand val en opstaan, en nie opstaan nie, of wegdraai, en nie terugdraai nie? Waarom draai hierdie volk weg van my af? En waarom hou Jerusalem aan om van my af weg te draai? Hulle hou vol met hulle bedrog, hulle weier om na my toe terug te draai. Ek het goed geluister, en ek het gehoor dat hulle nie die waarheid praat nie. Niemand het berou oor sy sonde nie. Niemand sê, wat het ek toch gedoen nie? Elkeen breek met de vaart van my af weg, soos een perd uit de geveg wegstorm. Die trek ooievaar ken sy tye, van kom en gaan. Die tortelduif, die swaalkie en die kraanvoel kom op een vaste tyd terug. Maar my volk wil nie weet wat die Here vir hulle vastgestel het nie. Hoe kan julle sê, ons het wysheid? Ons het die wet van die Here by ons. Die wat die wet neerskryf, pleeg bedrog. Hulle vervals die wet. Die wijze manne staan versla. Hulle is verbuister in hulle eie net gevang. Hulle die woord van die Here verwerp. En wat baat hulle wijsheid hulle nou? Ek sal hulle vrouwens aan ander gee en hulle grond aan nieuwe eienaars, want almal, klein en groot, wil hulle self net verryk. Almal, selfs profete en priesters is uit op bedrog. Hulle het 'n goedkoop raad vir die wonde van my volk. Hulle sê net, alles is reg, maar niks is reg nie. Wanneer hulle in die kaak gestel word door die gruwelike dinge wat hulle gedoen het, skamel hulle nie eers nie. Hulle weet nie van skaamte nie, daarom sal hulle tot die val kom, soos al die ander voor hulle. Wanneer hulle rekenskap moet gee, sal hulle omkom, sê die Here. Wanneer ek die oes by hulle kom insamel, sê die Here, is daar geen druiwe aan die wingerdstok en geen vye aan die vye boom nie. Selfs die blare is verdroog, daarom sal ek my volk oorgee om vernietig te word. Dan antwoord die volk eintlik, waarom bly ons sit? Roep allemaal by mekaar, laat ons in die vestingstede ingaan en daar gaan omkom, want die Here ons God laat ons omkom. Hy gee ons gewater om te drink, want ons het teen hom gesondig. Ons wacht dat alles moet regkom, maar dit gaan nie goed nie. Ons wacht op 'n tyd van verbetering, maar daar is net rede tot skrik. Van dan af hoor een mens die gesnuif van die vijandse perde, die gerunnik van sy perde laat die hele land bewe. Die vijand kom en verteer die land en alles daarbinne, elke stad met sy inwoners. En dan kom die Here weer aan die woord. Ek stuur giftige slange onder julle in, om julle te pik, sê die Here, adders wat niemand kan besweer nie. En dan kom die profeet self, Jeremia, aan die woord, en dan sê hy, my smart oorweldig my, ek is hewig ontsteld, hoor hoe benoud roep my volk uit 'n ver land. Is die Here nie meer in Sion nie? Is Sion se koning nie meer in hom nie? Waarom tart hulle my met hulle afgodsbeelde, met hulle vreemde nikswerd gode? Die oes is af, die somer is verby en ons is nog nie gered nie. My volk se wonde is ook my wonde. Ek is in die rou, deur angs oorweldig. Is daar nie balsem in Gilead nie? Is daar nie 'n dokter nie? Waarom het my volk nie gesond geword nie? Ag, was my kop maar vol water en my oë fontein met trane, dan sou ek dag en nag gehuil, huil oor my volksgenote wat gesneuwel het. Ag, was daar maar 'n woestyn, in die woestyn 'n herberg, dat ek my volk hier kon achterlaat en van hulle af kon weggaan daarna toe. Hulle is allemaal egbrekers, 'n klomp ontrou mense. En dan uit Lukas 15, soos ek vir u gesê het, die bekende verhaal van die gelykenis van die verlore sien. Ek kon dalk man net aangegaan het met die boodskap en net verwys het daarna. Ek dink jy allemaal ken die verhaal baie goed, maar kom ons luister net weer 'n slag hoe Jesus het vertel. Verder het Jesus gesê, daar was 'n man wat 2 seuns gehad het. Die jongste het vir sy pa gesê, pa, gee my die deel van die besittings wat my toekom. Hy het toe die goed tussen hulle verdeel. Nie lank daarna nie, het die jongste seun alles tot geld gemaak en van sy ouer huis af na ver land toe vertrek.
En daar het hy sy geld verkoos, deur ons bandig te lewe. Nadat hy alles deurgebring het, het daar 'n kwaai hongersnood in daardie land gekom, en ook hy het begin gebrek ly. Hy het toe sommer by een van die mense van daardie land gaan bly, en dit hom na sy plaas toe gestuur, om varke op te pas. Daar het hy gewens, hy kon sy honger stil met die peule wat die varke eet. Maar niemand het hom daarvan gegee nie. Toe kom hy tot inkeer en sê, my pa het wie weet hoeveel dagloners, en hulle het allemaal oorgenoeg kos, en hier vergaan ek van die honger. Ek sal dadelijk na my pa toe teruggaan, en vir hom sê, pa, ek het teenoor God en teenoor pa gesondig. Ek is nie meer werd om pa se seun genoem te word nie. Behandel my soos een van pa se dagloners. En hy het sonder versuim na sy pa toe teruggegaan. En toe hy nog ver aankom, het sy pa hom al gesien en hom innig jammer gekry. Hy hartloop hom tegemoet, omhels hom en soen hom. Toe sê die seun vir hom, pa, ek het teen God en teen pa gesondig. Ek is nie meer werd om pa se seun genoem te word nie. Maar sy pa roep sy werksmense, maak gauw, bring klere, die beste, en trek het vir hom aan. Sit vir hom een ring aan sy vinger, en trek vir hom skoene aan, en bring die vetgemaakte kalf, slag hom, en laat ons eet en feest vier. Hierdie seun van my was dood, en hy lewe weer, hy was verlore, en ek het hom teruggekry, en toe het hulle begin feest vier. Ek gaan net tot so ver lees van daardie gelykenis. Die Bybel vertel vir ons dat Jesus by geleentheid uit die boekrolle van die profete gelees het en het dan uitgelê het. So dit is moontlik dat hy ook die boek van Jeremia baie goed moes geken het. En ek wonder of hierdie gedeelte wat ons nou vanmorgen gelees het, Jeremia uit Jeremia 8, of dit die dalk in sy agterkop was toe hy die gelykenis van die verlore seun vertel het. Dit op die oog af klink dit of die twee goed niks met mekaar te doen het. Maar weet jy, die tema van Jeremia 8 stem baie ooreen met die begin van die gelykenis van die verlore seun. En hoewel die doel van Jesus met daardie gelykenis en ook die einde van die gelykenis van die verlore seun, die uitloop daarvan, hoewel dit ander pad volg, hoewel dit 'n ander dimensie byvoeg, sluit dit toch ook tot 'n sekere sin aan by hierdie gedeelte van Jeremia. Jy sê dit gaan in die gedeelte van uit Jeremia 8. Dit gaan hier oor die eeuweoue stryd wat elke mens tot 'n meerdere of mindere mate in sy eie lewe voer. Die tweespalt wat daar is. Aan die een kant wil ons graag die Here dien en by die Here bly. Maar aan die ander kant het ons ook 'n begeerte om op ons eie te wees. Om ons eie besluite te neem. Ver weg van God af. Is wat Paulus baie mooi uitdruk in Romeine 7, as hy sê, die goeie wat ek wil doen, doen ek nie. Maar die slechte wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. So vind ek dan hierdie wet in my. Ek wil die goeie doen, maar al wat ek doen, is die slechte. Nou, dit is sekerlik so dat daar ook vandag hier by ons mense is wat besonder begenadig is, om nie hierdie stryd so erg te moet stry in hulle lewe nie. Mense wat ver gevorder is op die pad na heiligmaking, en wat jy kan verstaan, hoekom mense dan wil wegbreek van God af nie. En as allemaal van jy so is, dan loof ek die Here daarvoor, maar luister maar na die boodskap en gaan dra dit dan oor aan ander mense wat dit dalk nodiger het as jy self. Want as ek eerlik moet wees van myself, dan bly dit voortdurend maar in stryd, en so glo ek ook vir baie van ons. Dis of een mens voel, ek mis dalk iets. Nou moet ek dan ook by sê, hierdie stryd is baie erger as een mens jonk is, as jy begin opgroei. Dit voel vir jou of die kerk en jou geloof jou half aan bande lê, en jy mis iets. En kyk hoe lekker lyk die dinge van die wêreld dan nie ook nie. Die tweede bier smaak altyd lekkerder as die eerste ene. En baie gauw dan hou jy optel en vergryp jy jou aan die wêreldse plesier. En môre voel jy dalk so 'n bietjie skuldig, maar ag, as dit nou een of twee keer gebeur het, dan voel jy ook nie meer so erg skuldig nie. En dan begin jy selfs om dit te regverdig, en jy redeneer, maar ai, 'n plesiertjie op sy tyd is daarin nie so erg nie. Mens moet mos alle dinge beproef om die goeie te kan behou. En meeste mense
is op die ouwe en tevrede en ongelukkig dit hier voort, al raad de mens ook ouwer. De meeste mensen is tevrede om een compromis te maken met hulle genietingen van die wereld en hulle godsdienst. Dit begin waar een mens denkt, maar ik kan maar vrijdag en zaterdag partijkje hou en die leven geniet. Zolang ik zondag maar net weer kerk toe gaan, dan is alles weer recht. Maar die probleem is net, baie gauw is ek te moeg op een zondagochtend om het tijds klaar te maken. En als ik eerst één keer weggebleven, dan raak het volgende keer ook weer al hoe makkelijker. Dis wat die jongste seun in hierdie gelijkenis oorgekom het. Iemand het één keer oor daardie gelijkenis gepreek en gesê, alles lok jou. Die wereld roep hard, met een dringende herhaling word je uitgenooi. Die fliks neem jou na een lekker los plek. Die advertenties maak jou bloed warm. Die vrienden spot jou. Die leesstof grijp jou sinne vast. Allemaal sê, ons leef in ander tye, uitbreektye. En dan begin je droom van een ander leven. En je troost jezelf dat je net eenmaal jonk is, dat je net eenmaal leven. Maar hierdie willestreep is echter nie een moderne ding nie. Dis oeroud. Jeremia vertel ook hier, dat ook ou Israel het geken. In vers 6 sê die Heere, elkeen breek met een vaart van my af weg, soos een perd uit een geveg wegstorm. So daar die wegbreek van God af, jou eie ding gaan doen, jou vrijheid soek, die genietingen van die wereld najaag. Dis so oud, soos die berge. En, dis hierby waar Jesus dan ook aansluit, as hy vertel van die jongste seun wat weggebreek het uit sy vaderhuis. Hy het maar net toegegee aan hierdie oeroue menselijke drang, om weg te breek van enige reels en discipline wat jou aan bande lê, om sy eie besluite te kan neem, om vry te wees, en so het hy gedink om die lewe te kan geniet. Wat doen God as sy volk so van hom af wegloop? Hoe reageer hy op ons wegbreektye? Een mens sou dink dat God sou reageer met oordeel en verdoemenis. Dis immers hy wat die wette gemaak het en wat die reëls neergelê het. En as een mens daarvan wegbreek, dan word jy een oortreder en dan behoort die strafmaatreëls wat deel van die wette is, op jou van toepassing gemaakt te word. Maar dis nie God se eerste reaksie nie. Volgens Jeremia 8 is God se eerste reaksie eerder een van hartseer en onbegrip. As een mens weer, as jy weer vers 4 tot 6 gaan lees, dan is het asof jy kan sien hoe God sy hande saamslaan en met tranen in sy oor roep, sal iemand val en nie opstaan nie, of wegdraai en nie terugdraai nie? Waarom draai hierdie volk dan weg van my af? En waarom hou Jerusalem aan om van my af weg te draai? Hulle hou vol met hulle bedrog, hulle weier om na my toe terug te draai. Ek het goed geluister en ek het gehoor, dat hulle nie die waarheid praat nie. Niemand het berou oor sy sonde nie. Niemand sê, wat het ek toch gedoen nie? Dis of die Heere Israel nie kan verstaan nie. Hy is ontsteld en verbaas en oorbluf en vooral teleurgesteld. Maar die sê, God het een hart. Hy is nie een wrede wetgever wat wil hê dat ons sy wil sal volg, net omdat ons bang is vir hom of omdat ons bang is vir die gevolge van oortredinge nie. God is iemand met een hart, hy is een vader, en as sy kinders wegloop van die huis af, dan doen dit iets aan hom. Hy voel dit soos die vader het moes gevoel het, in die gelijkenis wat Jesus vertel het. Het jy opgelet, wanneer God reageer op sy volk se wegbreek, dan verwyt hy hulle nie eers nie. Nêrens sê hy, maar ek het dan so baie vir hulle gedoen, hoe kan hulle nou teen my draai? Want hy sien, God wil hê sy kinders moet hom volg uit liefde. En nie as vergoeding vir iets wat hulle ontvang het nie, of as vrees vir die gevolge as hulle dit nie doen nie. Want God het ons lief, soos 'n vader sy kinders lief het.
En dit is ook die groot rede hoekom God so ontsteld is hier in Jeremia 8 oor Israëlse sonde. Hy sien hulle hardloop op een pad wat hulle nie regtig ken nie. Hulle besef nie die konsekwensies van hulle dade nie en hulle sien nie die gevaar waarin hulle verkeer nie. Sonde bly sonde en dit moet gestraf word. Wette en reëls bevat strafmaatreëls vir wanneer dit oortree word, maar dit is belangrik om daarop te let. Dit is nie God wat verantwoordelik is vir hierdie oordeel en straf nie. Die volk se skuld kan nie voor God se deur gelê word nie. God sê self in vers 12, wanneer hulle aan die kaak gestel word oor die gruwelike dinge wat hulle gedoen het, skaam hulle nie eers nie. Hulle weet nie van skaamte nie. Daarom sal hulle tot 'n val kom, soos al die ander voor hulle. Wanneer hulle rekenskap moet gee, sal hulle omkom, sê die Here. Dis hulle eie skuld. Dis hulle wat oortree het en hulle is verantwoordelik vir die straf wat op hulle sal neerkom as hulle hierin volhard. En ek dink dis iets hiervan wat die verlore seun besef het toe hy uiteindelik daar tussen die varke beland het. Want hy blameer niemand nie. Hy verwyt nie sy pa nie. Hy neem nie sy vriende kwalik wat hom verlei het nie en hom toe in die steek gelaat het nie. En hy aanvaar volle verantwoordelikheid vir sy sonde en vir die gevolge daarvan. Hy sê, ek het teen God en teen pa gesondig. En dis op hierdie punt waar Jeremia 8 en die gelykenis van die verlore seun uit mekaar uitloop. Want in Jeremia 8 weier die volk om verantwoordelikheid vir hulle dade te aanvaar. Hulle gaan so ver om God te blameer. Hulle sê, waarom bly ons sit? Roep albei by mekaar, laat ons in die vestingstede ingaan en daar gaan omkom, want die Here ons God laat ons omkom. Hy gee ons gewater om te drink, want ons het teen hom gesondig. Ons wag dat alles moet regkom, maar dit gaan nie goed nie. Ons wag op 'n tyd van verbetering, maar daar is net rede tot skrik. Hoor hierdie vermetelheid van hierdie volk. Hulle erken, ons het gesondig, maar dan blameer hulle God vir hulle ongeluk, vir die gevaar waarin hulle beland en vir die straf wat op hulle afkom. En is omdat die Here weet wat die gevolge van Israëlse dade sal wees, dat hy besluit om hulle te waarsku en vir Jeremia na hulle te stuur, om vir hulle te waarsku om terug te keer. Maar wat gebeur? Hulle weier om Jeremia se woorde ernstig te neem. As jy verder in die boek Jeremia gaan lees, dan hoor jy hoe dat die volk al meer hulle verhard het, en geweier het om te luister. In Jeremia 20 vers 7 en 8 klaar Jeremia, ek word heel dag uitgelag, almal spot met my, om die woord van die Here te moet aankondig, beteken vir my net vernedering en bespotting heel dag deur. Die volk weier om Godse waarskuwing ernstig op te neem. Hulle lag daaroor. En hulle kry dit reg, juist omdat hulle sonde probeer wegsteek het agter hulle godsdienstigheid. Dis die ontstellende. 'N mens kan van God af wegdraai en van God af wegloop en nog steeds godsdienstig bly. En dit gebeur wanneer ons kompromieë maak met ons wêreldse genietinge en ons godsdiens word vir ons net 'n manier om ons gewete te salf. Ag, ons kan so slim redeneer en die woord verdraai om ons optredes goed te praat. Maar ons besef nie hoe vals ons godsdienst dan raak nie. Die Here sê, hoe kan julle sê ons het wysheid, ons het die wet van die Here by ons? Die wat die wet neerskryf, pleeg bedrog en hulle vervals die wet. Party mense raak selfs kwaad as iemand hulle so aanspreek oor die gevaar van 'n verkeerde lewenswyse. Mense wil nie in die kerk hoor dat hulle sondig is en op verkeerde pad is nie. Ons wil net getroos word met 'n goeie boodskap, soos wat die priesters van Israel het ook gedoen het. Hulle het goedkoop raad vir die wonde van my volk, sê God. Hulle sê net, alles is reg, maar niks is reg nie. Wat dit natuurlik so moeilik maak om hier in die kerk die oordeelsboodskap en die gevaar van sonde en afvalligheid om daaroor te praat is omdat die van u wat hier is, hoef dit nie te hoor nie. Omdat u hier is, omdat u naby aan die Here wil leef. Maar dit gebeur
wanneer mense kompromieë maak, wanneer hulle godsdienst vir hulle net daar is om hulle gewetens te self, dat die mense godsdienst leeg word, en sonder die vrug van liefde teenoor mekaar en ons medemens is. In Jeremia 8 vers 13 sê die Here dit baie duidelik, wanneer ek die oes by hulle kom insamel, sê die Here, is daar geen druiwe aan die wingerdstok, en geen vye aan die vyeboom nie. Selfs die blare is verdroog, daarom sal ek my volk oorgee om vernietig te word. Terloops is dalk aanleiding vir 'n ander gelykenis van Jesus, maar dit nou net so in hakies. Miskien is dit ook tyd dat selfs ons wat getrou is, wat by die Here bly, dat ons een slag ernstig sal kyk na ons eie godsdienstige lewe. Dat ons sal seker maak, dat dit nie ook maar vals geword het en net in selfie is wat ons gebruik om ons gewete mee te sus nie. Hoeveel vrug dra ons werklik? Neem ons Godse waarskuwings ernstig op, of paai ons onself maar net, alles is reg, omdat ons daarom nog op 'n manier godsdienstig lewe. Die story van Jeremia 8 eindig op 'n tragiese noot. Jeremia het weer en weer probeer om met die volk te praat, maar te vergeefs. Al wat gebeur is dat hy self siek word van hartseer oor die volk. My smart oorweldig, sê hy, oorweldig my. Ek is hewig ontsteld. Die oes is af en die somer is verby, maar ons is nog nie gered nie. Die volkse wonde is ook my wonde. Ek is in die rou, deur angs, oorweldig. En daar is nie balsem in Gilead nie? Is daar nie 'n dokter nie? Waarom het my volk nie gesond geword nie? Die storie van Israel in Jeremia 8 eindig met die trane van Jeremia, as hy uitroep, ach, was my kop maar vol water, en my oë in fontein met trane, dan sou ek dag en nag huil oor my volksgenote. Gelukkig wyk Jesus' gelykenis hier af van hierdie verhaal. Sonde bly sonde en moet gestraf word, maar Jesus het hierdie straf vir almal se sonde op hom kon neem. En daarom kan hy 'n verhaal vertel van 'n vader wat bly wag het. En toe sy seun wat soos 'n wilde perd weggebreek het, toe daardie seun terugkeer met berou en skuldbelydenis, toe kon sy pa hom van ver af al sien aankom en hom tegemoet hardloop en hom terug verwelkom met 'n omhelsing. En die storie van Jesus, die gelykenis van die verlore seun, eindig met feesviering. Hoe gaan u storie eindig? Amen. Ontvang nou die seën van die Here en gaan huis toe in sy vrede. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.